Goeiedag, dis weer ons gebedsgeleentheid en ek is bly jy saam met ons ingeskakel. Ek wil graag vir jou uitdaag vandag oor jou eie diensknegskap. Kan ek en jy nog buig vir ander bedien omdat ons Jesus dien? En ek wil graag vir jou uit ons skrifgedeelte 'n paar gedagtes wys na aanleiding van die voorbeeld van Johannes die Doper. 5 beginsels hoe ons deur Jesus se diensknegg is. Kyk toe deur Jesus ons geroep het. Het hy ons geroep om sy diensknegte te wees. Het jy al gesien hoe ontsteld kan mense raak as hulle nie behoorlike diens kry by wie ook al? Maar wat ons vergeet, is dat die kerk en die gemeenskap ook swaar kry, omdat Christene hierdie perspektief vergeet. Daarom as ons na ons teksgedeelte kyk, gaan ons 5 beginsels kry uit die lewe van Johannes die Doper. Hoe die Here wil hê ons moet sy diensknegte wees. En die eerste kry ons in vers 30. Hy moet meer word en ek minder. Jy sien, Christus moet groter word, al is dit ek wat daaronder moet ly. Kyk hoe beskryf Paulus dit in 2 Korintiërs 4 vers 5. Ons verkondig nie onsself nie, maar Jesus Christus as die Here en onsself as julle dienaars ter wille van Jesus. Enige diensknegg wat homself sien as groter en belangriker as 'n eenvoudige diensknegg van Christus, wat gelyk is met enige ander Christen, ongeag van wat hulle aangevang het in hulle lewe, het groot fout in sy lewe ingekom. Jy sien, ek en jy het nie genoeg lig om die duisternis in hierdie wêreld te verdryf nie. In 'n werklike of 'n ware kerk is daar eintlik baie min klem op die diensknegte. Al die fokus val altyd op Christus. Wie Johannes die Doper was die grootste diensknegg van die Here wat ooit geleef het. Kan jy nog onthou hoe sy klere gelyk het? Kameelhaar, 'n leerbelt. Wat het hy geëet? Sprinkane, wilde heuning, met ander woorde net wat hy in die hande kon kry. Diensknegte vandag lyk 'n bietjie anders, is dit nie waar nie? Wat vir ons tref, is dat Johannes die Doper na 400 jaar van stilte, sedert die dae van Maleagi, kom hy in die publieke sfeer as 'n werklike profeet. Maar wie het geen klem op homself nie? Jesus sê hy was die grootste man wat ooit in die geskiedenis geleef het. Hy was die mees bevoorregte profeet. Hy was die wonderlikste prediker van alle tye. Hy het skares na hom toe getrek. En weet jy, hy het geen klem laat val op genesings of enige wonderwerk nie. Hy het net hierdie wonderlike boodskap gehad. Die Messias is hier en wat is nog meer? Daar staan hy. Die les wat hy vir ons leer. Dit 'n ware diensknegg wil graag hê Christus moet alles wees. 'n Tweede les wat ons by Johannes die Doper leer, kry ons in vers 27. Niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen as dit nie uit die hemel aan hom gegee is nie. Weet jy, gawes, posisie, jou bediening, alles wat jy vir die Here doen, alles wie jy is vandag, is 'n geskenk. Dis geleen. Dis die Here se genade. Dit is omdat dit uit die hemel gegee word. Elke diensknegg moet oor en oor vir homself sê, ek verdien niks, ek is nie Christus nie, dis nie oor my nie, dis oor hom. Ek is 'n ster wat verdwyn, hoe gouer ek verdwyn, hoe beter. Hoe vinniger ek dit verloor in die heerlikheid van Christus, hoe beter. So die tweede beginsel wat ek met jou deel, is dat 'n diensknegg erken, alles wat ek is, al my gawes, kom van die Here af. Johannes, hierdie groot diensknegg het besef, almal wat na hom toe kom, was omdat die Here dit vir hom gee. Sy sukses as 'n evangelis was vir hom gegee uit die hemel. Hy was daarom nie bedreig deur die populariteit van Jesus nie, want dit het nooit oor hom gegaan nie, is nie sy bediening nie. Dis so dikwels 'n probleem. Dis waar kompetisie vandaan kom. Ons vergeet, ons gawes, ons vermoëns, kom van die Here af. Dis nie ons geskenke nie, dis net geleen. Ons moet dit vir hom gebruik. Dis nie jou goeie lewe nie. Dis nie hoe sleg die ander om jou is nie. Dis 'n geskenk uit die hemel. As jy hierdie waarheid mis, weet jy wat? Dan sukkel jy om te vergewe. Dan word jy hoogmoedig op jouself. Maar as hierdie besef jou tref, dan besef jy, alles wat ek in staat is om te doen, al die goeie wat ek het, is nie my vermoëns nie. Dis wat die Here vir my gee. En ek is nie bedreig as die Here iemand anders erkenning laat kry nie. Jy kan vrede hê, want jy weet die Here kan dit in 'n oogwink van jou verwyder.
As jy ooit gewonder het oor die sukses wat die Here vir jou gee, die mooi dinge wat die Here vir jou gee, moet toch nie in die spieël kyk om te kyk hoe goed ek en jy is nie. Kyk na die Here. Hy gee dit vir ons. Ek en jy sal wonderlike diensknegte wees, as ons openlik erken, dat wie ek is, wat ek het, my waardestelsel, my vermoëns, kom van die Here af. Paulus het dit so deeglik besef. Hy skryf in 2 Korinte 4 vers 1, en die gedeelte daarop, God het om oor ons ontferm, en hierdie bediening in ons opgedra, dan sê vers 7, ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat makkelijk breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God, nie van ons af nie. Om in die Here se diens te wees, dis genade. Wat is genade? Dis iets wat jy nie verdien nie. Dis iets wat jy nie kan voorwerk nie. Dis iets wat vir jou gegee word, ten spyte van die feit dat jy so onwaardig is. Kyk, jy kom nie bo uit, omdat jy heiliger as ander mense is. Dis genade. Die beginsel is so duidelik. Een mens ontvang niks, as dit nie kom, van die Here af. Denk een bietjie aan jou bediening vir die Here. Dit wat jy vir hom wil doen, die vrug wat jy ontvang. Jy gaan niks sê, tensy dit uit die hemel vir jou gegee is nie. Wat Johannes sê is, dit is nie oor my nie, dit is oor die hemel, wat die hemel in my hande gee uit genade. Dit is die enigste manier hoe jy kan kyk na wat jy vir die Here doen. Moet Johannes gevoel as profeet oor die massas wat skielik nie meer na hom toe kom nie, maar na Christus toe? Hoe voel hy dat die son opkom en dat sy heerlikheid alles verlig? Dat hierdie sterretjie skielik nie meer gesien kan word nie. Hy sê in vers 27, niemand besit enige bevoegdheid om iets te doen, as het nie uit die hemel aan hom gegee is nie. Het derde belangrike beginsel oor die diensknegt is om jouself te sien as 'n vriend van die bruidegom. Die bruidegom is die een aan wie die bruid behoort, maar die vriend van die bruidegom staan en luister of hy kom en is baie bly wanneer hy die stem van die bruidegom hoor. Daarom is ek nou met blydskap vervul. Johannes die Doper kon oor so baie dinge gepraat het van homself, wat hom spesiaal kon maak in die oë van ander Christene. Onthou, hy was familie van Jesus. Hulle was aangetroude familie. Hy was die vervulling van die laaste woorde in die Ou Testament. Hy was die eerste profeet na 400 jaar. Wie jy, dis die soort van dinge wat enige gehoor vandag so aangryp. Jy hoor niks hiervan nie. Johannes gebruik 'n beeld om te sê, ek is 'n diensknegt. Ek is net 'n vriend van die bruidegom. Die vriend van die bruidegom het 'n belangrike rol in daardie dag gespeel. Onthou, alles het gebeur in die strukture van die familie. Hy sou met die pa gegaan het om te gaan onderhandel, om vir hierdie voornemende bruidegom iets te gaan regkry. Daar sou oor die inkomste gemaak moes word. Daar sou bedrag betaal moes word aan die bruidse familie, want hulle sou nou haar arbeid in die huis verloor het. Hy sou 'n bruidskat moes reël. Die pa moes dit betaal. Jy vat nie enige een saam vir sulke onderhandelings nie. Jy wil iemand hê wat regtig na jou beste belange sou kyk. En Johannes die Doper het hom as so 'n persoon gesien. Hy wil graag hê Jesus se beste belange moet vorentoe kom. Kom ons onthou, die vriend van die bruidegom sê, dis nie oor my nie, dis oor hom. Ek is nie die bruidegom nie. Ek wil maar net die bruid na die bruidegom toe bring. Ek wil sondaars na Jesus bring. Dis al wat ek wil doen. En as ek dit gedoen het, dan is ek bly. Vir die disippels sê, julle is jaloers, sy disippels. Julle is omgekrap, omdat meer mense nou na Jesus toe gaan. Maar dis waarom ek lewe, dis waarvoor ek geroep is, dis my vreugde, my taak is afgehandel. Om Jesus te dien, beteken, Jesus was hy net so my enige een vir hom. Jesus was sy beste vriend, dit was sy voorreg om hom te dien. Dit is wat ons motiveer om in Jesus se diens te wees, om sy diensknegte te wees, 'n egte verhouding met hom. En as die bruidegom sy bruid neem, wie dan is daar die bruidegom se vriend? Nie as 'n voetnota nie, hy verdwyn. Dis waarom hy sê, hy moet meer word, ek moet minder word. As mense te veel fokus op die mens laat val, is daar iets verkeerd. As Christus minder word en die diensknegte verhoog word, wie dan ons die duiwelse kerk? Maar waar jy Christus se kerk het, sien diensknegte hulle self nooit as meer as enige ander Christen om hulle nie. Medesondaars, gered uit genade, geskenke ontvang, dinge uit die hemel ontvang.
En hulle kan nie hulle aanstel, bo enige iemand anders nie. Weet jy, in die kerk is daar nie competitie nie. Dat is nie een hiërargie nie. Dis hoekom Jakobus 4 vers 6 sê, God weerstaan hoogmoedig is, maar aan nederig is, gee genade. Dis ons wat ek en jy wil hê, die Here se genade. Dis waar Christus alles moet word. Wie daar is 'n besonderse verhaal in Numeri 11. 'N soortgelyke situasie is wat Johannes die Doper beleef het. Twee mense in die kamp Israel, die Heilige Gees kom oor hulle, Eldad en Medad. En met die Here se seën begin hulle preek en hulle begin die woord verkondig. Skielik is daar nou nog twee predikers in die kamp, 'n bedreiging vir Moses. Dan hardloop iemand aan Moses en sê, Eldad en Medad is besig om in die kamp te preek. Die woorde is eintlik te profeteer, God se wil bekend te maak. Moses, jy moet hulle stil maak. Hulle wil Moses jaloers laat voel. Miskien was hy so loyaal teenoor Moses, dat hy gevoel het, maar hierdie mense is kompetisie. Josua, daardie wat van sy jong dae af saam met Moses is, hy sê Moses moet hulle stil maak. Maar wie wat sê Moses? In hierdie besonderse gedeelte in Numeri 11, 29. Bekommerd jy jou oor my posisie? Ek sou wens dat die hele volk van die Here profete was, dat hy sy gees op almal mag lê. Kyk, 'n diensneg kan eintlik nie jaloers word. Hulle kon nie vir Moses jaloers maak. Niemand nie. Waarom? Dis die beginsel van die bruidegom se vriend. Kompetisie is 'n lelike ding. Kompetisie tussen diensnegte, vooral as hulle vir dieselfde Here werk, is mos vreemd. Daar is nie daarvoor plek met nederige mense nie. Josua wou gehad het, Moses moes instap met jaloesie. Hy kon nie. Die volgelinge van Johannes die Doper wou gehad het, hy moet jaloers wees, maar hy kon nie. Die geheim was, ek is maar net die vriend van die bruidegom. Hy moet meer word, ek minder, ek is net 'n skaduwee. Vierde beginsel van hoe 'n werklike diensneg lyk, kry jy dat daar die vreugde, waar kom jou vreugde vandaan? Nou vertel ek jou eers 'n storie wat ook in die Ou Testament gebeur het, in Rigters. Toe Simson met daar die steinmeisie, onthou jy, hy het vir 'n steinmeisie gaan trou. Hy het ook 'n bruidegom se vriend gehad daarby. Iemand wat saam met hom was, al so gereel het. Maar ons lees, Simson se vrou is aan die vriend gegee wat sy strooijonker was. Kan jy dink? Op daardie troue was hulle bly maar oor die verkeerde rede. En hierdie vreugde kom nie oor enige ander rede as daardie vreugde wat om die regte dinge plaasvind. Die vriend van die bruidegom se vreugde kom omdat daar vreugde is by die bruidegom. Ons leef in 'n tyd wat baie mense hulle vreugde verloor het. Die lewe word vir hulle te swaar. Onthou nou wat die vreugde was wat Jesus gehad. Jesus was nie net gelukkig nie, hy het vreugde gehad. Die vreugde wat hy na uitgesien het, was die heerlikheid wat vir hom gewag het, daardie oorgawe, daardie offerhande aan sy Vader se wil, om dit te doen waarvoor die Vader hom gestuur het om te doen. Jesus bid dat ons vreugde ook sal aanhou, totdat dit dieselfde as syne sal wees. Dis so duidelik hier in die lewe van Johannes die Doper. Hy is die vriend van die bruidegom. Hy staan een kant as die bruid aankom. Hy het die regte gesindheid. Hy soek die vreugde van die bruidegom. Hy sê, en daardie vreugde het ek. En dis nou volledig. Ek is so bly daaroor. Dit gaan nie oor my nie. Werklike diensknegte dien die Here met blydskap. Waarom doen jy sekere dinge in jou huis, by jou werk, in jou kerk, in jou bediening? Omdat ons die bruidegom liefhet. 'N laaste opmerking. Johannes gee nou vir ons die redes waarom Jesus moet meer word. Dit moet op hierdie manier wees. Jesus se populariteit moet groei. Sy naam moet belangrik word. Baie belangriker is my naam. Die nuus oor hom moet groei. En hy gee vir ons hier 'n paar redes. Hoor 'n bietjie die eerste rede waarom dit moet gebeur. Hy sê, hy wat van bo kom, is bo almal. Hy wat van die aarde is, hoort by die aarde, praat die taal van die aarde. Hy wat uit die hemel kom, is bo almal. As jy nou dink aan die verhaal van Jesus, engele, drome, bonatuurlike ingrype. Meen, wat het 'n aardse storie in kompetisie daarmee? 'N tweede rede waarom Jesus moet meer word en sy diensneg minder, kry in vers 32. Hy sê wat Jesus gesien en gehoor het, dit getuig hy. Toch aanvaar hy nie sy getuienis nie. Jy sien, Jesus het nooit nodig gehad dat iemand om inligting oor mense moet gee nie. Hy het alles geweet. 'N derde belangrike ding,
kry in vers 33. Wie sy getuienis aanvaar het, het daardoor bevestig dat God geloofwaardig is. Wat is sy punt? God is geloofwaardig. En as jy dit wil aanvaar, moet jy Jesus aanvaar. Hy sê 'n vierde ding. Kyk 'n bietjie mooi oor die Here Jesus. God het hom immers gestuur, hy spreek die woorde van God, want God gee hom sy gees sonder enige beperking. Kan 'n mens nou in kompetisie met Jesus staan? Daardie werking van die Heilige Gees, sonder enige beperking. Is dit nie wonderlik dat die fokus op Jesus moet val? Weet jy, om te gaan koffie maak vir Jesus, om te gaan dien by jou werk vir Jesus. Ag, hy sê nog twee dinge. Hy sê die Vader, die Seun lief het alles in sy hand gegee. Hoe kan ek nou in kompetisie met die Vader wil wees? En wil hy moet eindelijk om my gaan? Hy sê in vers 36, wie die Seun glo die ewige lewe. Wie echter die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie. Die straf van God bly op hom. Ag, weet jy, ek hoop ek het jou uitgedaag om weer na jou eie diensknegskap te kyk. Waarom jy doen wat jy doen? Is daar spanning in jou huis? Is dit omdat jy nie meer kan dien nie? Is daar spanning in jou gemeente? Is daar 'n kompetisiegesindheid? Kom ons plaas die fokus op die Here Jesus. Kom ons leer by Johannes die Doper. Kom ons kyk na ons gebedsonderwerpe. Kom ons dank God vir die voorreg om sy diensknegt te wees. Kom ons vra vir genade om op jou roeping en taak as diensknegt te fokus. In klein dingetjies, dat ek het vir Jesus doen. Kom ons bid vir ons land. Die koalisie ontwikkelings van die afgelope week, dat daar aanspreeklikheid by daardie leiers sal wees. Kom ons bid vir Eskom, bid vir die ekonomie, vir klein sake. Kom ons bid oor die bedreiging van die nuwe vlaag van COVID. Ons bid vir almal wat ek samen skryf, vir hulle wat merk. Kom ons bid en vra vir vrugbare lewens. Ons bid dat ons die nood en behoefte sal raak sien. Kom ons bid vir 'n terugkeer na God se woord, vir 'n ware herlewing. Kom ons bid dat ons gereed sal wees as Jesus kom. Dankie dat jy saam met ons bid.